En weet jy, Ita kom eintlik hier van Pretoria af. So dis nie regverdig dat Ita Kaap toe getrek het nie. Ja, die mooiste Kaap. Toe los sy Pretoria vir die Kaap. Ita, so tussen my en jou, ek sou dit ook gedoen het. Maar sy het toe nou hierdie vreeslike mooi gedig geskryf en saam met dit 'n prent geskilder wat aanpas by hierdie gedig. En ek wil hierdie ding so graag vir julle lees. Dis nie 'n vreeslike lang ding nie, dit is eintlik te kort. Ek dink sy moes nog 'n stuk bygeskryf het, maar sy het 'n gedig geskryf oor die koning Protea. En toevallig het ek die afgelope week, het ek in een van ons plaaslike winkels ingegaan. Toe staan hierdie verskriklike mooi Protea in 'n vaas, net die een blom. So op die toonbank. Ek sê vir die vrou, waar op die aarde kry jy dit? En sy verduidelik toe nou watter blommewinkel verskaf dit. En toe sê sy vir my, die ding se naam is The King Protea. Die koning So Protea. die koning Protea. So duidelik is dit oor hierdie koning Protea wat Ita hierdie gedig geskryf het. Nou ek gaan nou die gedig vir julle lees. Hier staan koning Protea, koningin van heide wat skaam salm lag. Jy pronk in 'n bruidsrok getooi, teen berghang in skitterwit pragt van jou lag. Lank moes jy sluimer na vuur jou ontlont. Gelouter deur vlamhitte kon jy voortplant, gewortel as feniks oorwinnend, vlambestand. Jy staan bo aan my biosfeer, blare silverfluweel teen jou stam. Mond, fuchsia, lipglans gekleur, donker pink blos op jou wang. Jy loer trots van agter bruidssluier, in lentebruilof teen my hang. Keiser van Protea, fakkelend trots, ikoon van my baai. Ai, dis Hey, fantasties, né? Mooi hè, Michael, is dit nie pragtig?